ons in 2 gedeeltes, Romeine en Kolossense. Kom ons maak eers ons oor toe vir ons saam lees. Hemel Vader, dankie dat U vir ons by ons is. Dankie dat U seën oor ons uitgespreek het. En nou ons bid dat U deur die Gees ook met ons sal praat. Dat U ons harte warm sal maak. Dat ons sal hoor wat U vir ons wil sê. En dat U woord diep in ons binne sal ontplof. En ons lewe sal verander. Sodat ons nuwe mense sal wees tot eer van die naam. Amen. Romeine hoofstuk 8, ons lees van vers 3. Weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Deur die doop is ons immers saam met hom in sy dood begrawe, sodat soos Christus deur die wonderbare magstaat van die Vader in die dood opgewek is, ons ook 'n nuwe lewe kan lei. Ek lees verder. Aangesien ons met hom een geword het in sy dood, sal ons ook sekerlik met hom een wees in sy opstanding. Ons weet tog dat die sondige mens, wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kon word. Ons is dus nie meer langer slawe van die sonde nie. En dan Kolossense hoofstuk 2, Kolossense 2 van vers 6. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof, soos julle geleer is, en met dankbaarheid vervul. Die woord van God vir die kinders van God. Daar word 'n mooi storie vertel oor die donkie waarop Jesus gery het in die laaste deel van sy lewe. Hy het dit verskriklik geniet. Dit was vir hom 'n groot eer. En na die gebeurtenis het hy teruggegaan na die veld waar hy maar altyd was. En hy het 'n groot teleurstelling ervaar toe hy by sy huis kom. Hy het verwag dat die ander donkie sy erewag sou staan en dat hy deur die erewag sou stap en dat hulle met hulle poot op die grond sou klap en vir hom sê, jy's pyk. Maar niks het gebeur nie. Hulle het wel vir hom gehiho en vir hom gesê, baie welkom terug. Maar hulle het hom nie opgehef en gesê, jy is verskriklik oulik. En toe het hy maar huis toe gegaan en hy was baie hartseer geweest. En sy ma het hom gevra, nou maar, hoekom is jy so hartseer? En hy sê, ma, ek het so 'n wonderlike ervaring gehad. So wonderlike dinge het met my gebeur. Maar ek kry geen erkenning daarvoor nie. Ek is mos oulik. Sê sy maar vir hom, my kind, jy's 'n doodgewone donkie. Jy was net belangrik omdat jy Christus gedra het. Jy was net belangrik op grond van dit wat met jou gebeur het. Wie is jy? As jy moet sê, wie is jy? Wat sal jy sê? Wat bepaal 'n mens se identiteit? In vandag se lewe is dit nogal interessant. Jou lewe word in 'n groot mate bepaal deur die samelewing, deur dit wat jy het, deur dit wat jy koop. 'n Tiener sal vir sy ma sê, ma, ek moet hierdie dinge hê. Dan gaan ek cool wees, dan is ek in, dan is ek iets. En jy mevrou, as jy sien, daar's mooi brokkies in jou
Hankas, dan voel jy ook goed. Op grond van dit wat ek het, bou ek baie keer my identiteit. Wat sê die Bybel vir ons? Ons identiteit word bepaal nie deur wat ek het nie, maar deur dit wat met my gebeur het. Wat het met my en jou gebeur? Lang gelede, ons onthou dit nie eers nie. Elkeen van ons wat vanoggend hier so sit, is gedoop. 'n geweldige belangrike ding wat met ons gebeur het en jy sê, maar Tomie, is dit nou so erg? Is dit nou so kwaai? Die gebeurtenis van die doop. Het jy gehoor wat die Bybel sê? Wanneer jy gedoop word, word jy in Christus ingeplaas. Jy word uiterlik aan hom verbind. Jy word in Christus Jesus ingelei. Dis Paulus se woorde. Wat sal gebeur as ek hier 'n boek het en ek plaas R10 in die boek en ek steek die boek aan die brand? Snap jy? Die boek en die R10 sal verbrand. Deur ons doop is ons in Christus ingeplaas. En Paulus sê nou 'n baie belangrike ding, probeer verstaan. Omdat ons in Christus geplaas is, het dit wat met Christus gebeur het, ook met ons gebeur. Christus is aan die kruis van God gekruisig, hy het gesterf, hy het opgestaan, en in God se oë het ek en jy wat in Christus Jesus geplaas is, 2000 jaar gelede, saam met Christus gesterf en opgestaan. In God se oë is ons dood vir die sonde en lewend vir God. Moenie verkeerd verstaan nie. Die doop red 'n mens nie. Wat gebeur in die doop? In die doop ondergaan jy 'n statusverandering. Ons word gebore in sonde, word ons ontvang en gebore. Van nature is ons geneig om vir God en ons naaste te haat. Jy hoef nie vir 'n kindjie te leer om stout te wees nie, hy doen dit van self, want van nature is ons geneig daartoe. Deur die doop word ons onder die beheer van Christus geplaas. Deur die doop neem die Here vir God vir ons aan as sy kinders. En sê hy vir ons, ek beskou jou dat jy 2000 jaar gelede gesterf het en opgestaan het. Daarom vergewe ek vir jou van al jou sondes. Daarom sien ek jou aan as 'n bevryde mens, as 'n nuwe mens. Ja, dis nie iets wat 'n mens met jou verstand kan verstaan nie. Dis eintlik 'n misterie, maar dis hoe God werk. In die doop kom God na ons toe. Hy kom na ons toe om vir ons iets wonderliks te sê. Sy verlossingsdade is aan ons beskikbaar. Hy gee dit vir ons. Kom ek vra vir jou, het jy al in jou lewe ervaar dat iemand jou onvoorwaardelik aanvaar net soos jy is? Ten spyte van al jou foute, het hy vir jou of sy jou aanvaar net soos jy is. Het jy al daai ervaring in jou lewe gehad? Maak met jou oë toe. Daai ervaring van 'n onvoorwaardelike aanvaarding. Dis wat God deur die doop vir ons kom sê. Ek
aanvaar jou onvoorwaardelik en my verlossing is tot jou beskikking. Deur die doop kom God na ons toe en sê hy vir ons, my verlossing is tot jou beskikking. In my oë het jy 2000 jaar gelede saam met Christus gesterwe en opgestaan. Maar nou kom die opdrag. Nou moet jy word soos jy in Christus is. Nou moet jy wees soos iemand wat 2000 jaar gelede saam met Christus gesterf het. En jy moet wees soos iemand wat saam met Christus opgestaan het uit die dood uit. Die doop roep ons op om anders te praat. Ons sê, Christus het gesterwe en opgestaan, heeltemal reg. Die doop sê, jy moet nog iets by sê. Christus het gesterwe en opgestaan, wat moet jy by sê? In Christus Jesus het ek saam met hom gesterwe. Ek het 2000 jaar gelede in God se oë gesterwe aan die mag van die sonde. Vroeër was my sondige aard in beheer van my lewe. Sondige begeertes en gedagtes het my lewe oorheers. Christus het alles verander. En omdat ek 'n nuwe posisie het voor God, vra dit vir my dat ek myself moet sien as iemand wat dood is vir die sonde. Sonde het nie meer 'n sê oor my lewe nie. Ek het niks aan sonde mag te doen nie. Ek mag nie meer luister na die stem van sonde in my lewe nie. Inteendeel, ek word opgeroep om daagliks dood te gaan aan myself. In God se oë is ek dood, maar nou moet ek elke dag dood gaan aan myself, sodat Christus meer kan word in my lewe. Ons moet leer om nie te dink en nie te praat oor onsself. Ons moet onsself sien as dood vir die sonde, maar ook lewend vir God. In Christus Jesus het ons 2000 jaar gelede opgestaan uit die dood uit. Ons het nuwe mense geword. In God se oë is ons nuwe mense. So moet ek my elke dag sien. Ek is 'n nuwe mens en nou moet ek deur die krag van die Heilige Gees soos 'n nuwe mens lewe. En nou moet ek elke dag vir die Heilige Gees vra dat hy vir my wysheid en insig sal gee, sodat ek by die huis waar ek bly, soos 'n nuwe mens sal lewe. Dat ek by die werk waar ek werk, soos 'n nuwe mens sal lewe. Dat ek in die lang rye wat ek baie keer moet staan vir diens, soos 'n nuwe mens sal lewe. Hoor jy wat die doop van 'n mens vra? Die doop vra vir my en jou dat ons daagliks tot bekering sal kom. Om te word wat ons in Christus is. Neem die beeld van iemand wat amper gevries is. Hy is in koue water. En hy word uit die koue water gehaal en hy word in warm water geplaas. Met verloop van tyd word sy liggaam warmer en warmer en warmer. Dis wat in ons lewe moet gebeur. Deur die doop word ons opgeroep tot 'n nuwe lewe. Christus se lewe moet al hoe meer deel word van ons lewens. Al hoe meer moet ons soos Christus word in ons lewens. Ons kry dit baie keer dat lidmate na ons toe kom en sê, dominee, ek graag my kindjie doop. En dan verduidelik ons vir hulle, maar weet jy moet net mooi besef, die kinderdoop is net bedoel vir gelowige ouers. En ons sal 'n pad saam moet loop voordat dit kan gebeur.
En dan sal jy baie keer dit kry dat hulle net sê, ag dominee, kom ons doop tog net en kry klaar. Die doop is nie iets wat jy doen en klaar kry nie. Die doop het implikasies vir jou hele lewe. Ek hoor 'n storie van 'n inspekteur, 'n landbouinspekteur wat op 'n plaas kom in Amerika. En hierdie inspekteur het gekyk of die boere nie tussen hulle mielies daar geplant nie. Daar was 'n storie dat daar in sekere plekke dagga geplant word tussen die mielies. En die inspekteur kom by die boer en sê, meneer, ek kom kyk of hier dagga tussen jou mielies geplant is. Die boer is half vererg. Hy sê, goed, maar net nie deur hierdie veld loop nie. Dit is baie gevaarlik. En die inspekteur vererg hom en sê, meneer, kyk na my badge. Hierdie badge sê, ek is gemagtig om enige plek te loop. Moet jou nie teen my verset nie, ek kan jou in hegtenis neem. En die boer sê, jy is gewaarsku. En na 5 minute sien hy die inspekteur hardloop. En hy skree, help, help, help. Die boer sê, volstruis in sy bil is agter die persoon aan. En die boer is ook heel humoristies en hy skree vir hom, wys vir hom jou badge. Wys vir hom jou badge. Wat is ons badge? Wat is ons identiteitmerker? Ons doop. Deur die doop het God vir ons kom sê, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. Deur die doop herinner God vir ons wat met ons in Christus gebeur het. 2000 jaar gelede het ons saam met hom gesterf en saam met hom opgestaan. Deur die doop roep die Here vir ons op om te wees wat ons is, dood vir die sonde en lewend vir Christus, dat ons daagliks aan onsself moet sterwe. Prakties gesproke beteken dit dat ek elke aand sal stil word en sal vra, Heilige Gees, wys vir my, waar het ek vandag gelewe soos iemand wat opgestaan het uit die dood, soos 'n nuwe mens. En wanneer die Heilige Gees vir jou uitwys waar jy soos 'n nuwe mens gelewe het, het jy geleentheid om die Here te dank vir sy werk in jou lewe, dat hy hom staat stel om iets van die nuwe mens alreeds in jou lewe waar te maak. Maar jy moet ook bid, Here, waar het ek teleurgestel, waar het ek soos die ou mens gelewe? Here, wys vir my, waar het ek gelewe soos iemand wat nie dood is vir die sonde nie, en dis tyd vir sondebelydenis. Here, vergewe my, dat ek vergeet het wie ek is. En dan, Here, help vir my, ek kry nog moeilikheid met hierdie sake, ek sukkel met hierdie sake, rus my toe met die Heilige Gees, sodat ek soos 'n nuwe mens sal lewe. Liewe kinders van die Here, die doop is iets wat implikasies het vir jou hele lewe. Dis jou badge, jou oriënteringspunt. Dis die manier waarop God jou herinner wie jy is en hoe jy in hierdie wêreld moet lewe. Mag God vir ons help om dit te doen. 'n Paar oomblikke van stil gebed. Amen. Alles wat ons het en alles wat ons besit behoort aan die Here. Kom ons gee
op 'n sigbare manier daaraan uitdrukking deur ons offergawes.